Middag broers en susters. Sy aan, ja, jammer julle het nou gesit en wag. Bietjie langer as wat moes. Pat het nou daar ingestorm in die konsistorie. Haar man Leon, een van ons ouderlinge, is gisterand van R4.000 beroof toe hy gaan brandstof ingooi het. Die ergens, sy weet nie eens waar nie. Hulle het met 'n skrootdraaier hier in sy ingesteek en hy is toe na die intensiewe sorgeenheid toe by St. Dom's gisterand. En hulle het hom vanoggend so 10 uur ontslaan en sy dogter het nou net hier ingejaag en sy het ophou asemhaal. Hulle is nou weer met hom St. Dominic's toe. So ons moet regtig, dit klink nie baie goed nie. Ek weet nie of dit hier deur die longe is of die hart dalk nie. Maar wat ek ook baie keer wonder is, hoe ontslaan 'n hospitale ou wat so ernstig siek is dat hy 8 ure daarna, 6 ure daarna ophou asemhaal. Dit hou aan om my te verstom dat so iets kan gebeur, maar vanoggend ry ek na kerk daar by Sparks verby en hier lê 'n swart man langs die pad, nie langs die pad nie, daar by die taxi rank daar by Sparks, duidelik gesteek of geskiet, daar's liters bloed wat daar lê. Hy lê nou maar net daar en die mense drom om hom, daar's nie 'n handdoek of 'n kledingstuk van 'n dag oud wat net oor sy gesig gegooi is nie, hy lê maar net daar en ja, ek wil sê dood wees. En nou dink ek by myself toe ou daar ry, dit skok 'n mens eintlik nie eens meer nie. Ek het die ou so gekyk en jy is nie eens geskok nie, jy is definitief 'n lijk. Hy lê daar en dan besef 'n ou ergens in hierdie dinge kan jy gelowig gesproke of geloof gesproke van die nood afraak. Kan jy begin vals sing? Kan jy sinies raak? Daarom is dit goed dat ek vir myself sommer hier in die begin van die jaar uit Psalm 150 uitpreek, dat 'n ou net 'n bietjie weer dalk op nood kom. En ek het nou nie eens geweet van die goed toe ek hier in die week die preek geskryf het nie, maar dit laat 'n ou maar net besef, die mensdom is so van die nood af, dit is iets skrikwekkends. So kom ons bid maar vir ou Leon, as ons by die huis is, ook regtig ernstig, want ek dink hy het die gebed nodig. Baie goeie vriende van my in Port Elizabeth, waar's Dries? Tannie Mintie se kleinseun. Hulle het met 'n bakkie gery, hy en sy vriend, daar naby Alexandria, die vriend aan die slaap geraak, die bakkie het gerol, die ouetjie is 21, min of meer, dink ek 2021, hy het ernstige, maar ernstige beserings in die voorkant van sy brein opgedoen, dit bloei en hulle kry dit nie gestop nie, met ander woorde, die skade raak al hoe erger, en dit verander jou totale persoonlikheid as jy hiervoor seer kry. En daar's allerlei ander goed, sy longe is daarmee heen, sy pankreas, ek weet nie wat alles nie. Sy hond was agterop, en hulle het so mooi gevra, kom ons kyk of ons die hond kan kry, dit hulle toe gekry 'n dag later, daar in die riete naby, skaaphondjie, gebreekte heup, gebreekte been, hulle die gekry. So die wêreld is so vol hartseer en boosheid, maar dat 'n ou dalk saam kan begin sing in 'n vals koor. So kom ons hoor wat sê die Here vir ons vanaand. So sê die Here, ek is die Here, en omdat ek getrou is aan my verbond, het ek jou geroep. Ek hou jou vas. Amen. Genade vir julle geliefdes en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Kom ons sing 'n lied, o Heer my God. Die Psalmboek is eintlik in groot, wil ou amper sê, hoofstukke ook ingedeel, soos die bedevaarsliedere hier rondom Psalm 122, en dan hier van Psalm 145 af, is daar 'n hele bundel lofliedere. 145 sê, ek wil u lof verkondig, my God en koning, ek wil u naam loof altyd. Psalm 146 sê, ek wil die Here prys solank ek lewe,
Ek wil die lof van my God besing solank ek daar is. 147 sê, dis goed om tot God se lof te sing. Dis 'n genot om die loflied te sing wat hom toekom. 148 sê, prys die Here vanuit die hemele, prys hom in die hoë hemel. 149 sing 'n nuwe lied tot eer van die Here. Sing tot sy lof in die vergadering van sy troue dienaars. Dis natuurlik die erediens. En dan ons teks vanaand, prys God in sy heiligdom. Interessant, in die kerk. Dis waar dit begin. Prys God in sy heiligdom. Prys hom hier onder sy magtige hemelgewelf. Prys hom oor sy kragtige dade. Prys hom in sy magtige grootheid. Prys hom met die ramshoring. Prys hom met die harp en die lier. Prys hom met tamboerijn en koordanse. Prys hom met snaarinstrumente en fluite. Prys hom met simbale, prys hom met galmende simbale. Laat alles wat asemhaal die Here prys. Prys die Here. Kom ons bid. Here ons God, ons wat sopas verneem het van soveel lelike dinge wat rondom ons gebeur. Kom U vanaand en U kom roep ons op deur al hierdie psalms en ons tekspsalm in die besonder om U te loof en prys. En Here, ons bely dat baie keer dit moeilik is. Maar ons wil graag hoor wat U vir ons wil sê. Daarom vra ons, Here, spreek tot ons. Ons wil ook in hierdie oomblik waar ons die erediens mee besig is, waar Leon se vrou tot nou toe gesit het, regtig bid as 'n gemeente, as U gelowiges hier nou, dat U asseblief met Leon sal wees. Nie omdat hy dit verdien, Here, want wat kan 'n mens ooit van U verdien? Maar dat U by hom sal wees, U hom sal krag gee, met Pat en die hele familie. Ons gebede gaan op, en ons bid dat dit guns by U sal vind, om Jesus ontwil. Amen. 'n Mens kan seker 'n preek oor die psalm op baie verskillende maniere begin. Maar kom ons vra dood eenvoudig vir onsself, hoekom is ek hier? Wat is die sin van my hier wees? Wat is die sin van kerk wees? Wat is die sin van my lewe? Van die lewe. Wat is die doel van my en jou lewe? En nou kom Psalm 150 en hy vat dit alles baie kort en kragtig saam met een enkele sin. Die hele doel van my bestaan hier op aarde is om God te loof en prys. En dan moet elke ou seker maar vir homself vra, ek myself inkluis, want 'n ou skryf sekerlik elke preek in die eerste instansie vir jouself. As iemand op die stadium na my lewe kyk en vir my sê, of moet sê, wat is die doel van my lewe, gaan hy daaruit agterkom, dat my hele lewe daaroor gaan om God te loof en prys. Of gaan hy dalk 'n bietjie verbaas wees, as hy agterkom, dis eintlik my doel. Vers 6 sê, laat alles wat asemhaal die Here prys. Is die doel van kerk wees, dis die doel van Christen wees, dis die doel, sê Psalm 148, van die hele skepping, om God te verheerlik en te prys. Die Bybel sê dit, dis hoekom God die blomme gemaak het, die gras, die bome, die bokke en die leeu's en die krokodil en die renoster en die skilpad en die spinnekop, die arend en die vink en die mossie, die berge, die riviere, die vlaktes, die mere en die oseane, die visse, die blou lug en die wolke, die sneeu en die wind en die reën, die sterre, die planete, die maan, noem maar op. Dit alles is daar om God te prys. Die Bybel sê, hy het die
skepping in aansyn geroep om sy of vir sy plesier. Hy het dit gemaak omdat dit vir hom 'n plesier was om die skepping daar te stel. Ons lees in Genesis in die skeppingverhaal hoe dat God met genoegdoening sy handewerk bekyk het. En elke keer as hy iets maak, dan sê hy, dit is goed. En as hy dan die mens maak, dan sê hy, dit is baie goed. Alles in die groot heelal is deur God gemaak, met een doel, om hom te verheerlik. En onder hierdie alles is natuurlik die mensdom ingereken, en onder dit alles is ek ingereken. Want ons is die kroon, veronderstel om te wees, van God se wonderlike skepping. En ook ons, maar veral ons, is gemaak om hom te loof en te prys. Dis die rede vir my bestaan. Nie om plesier te hê en alle ander dinge, dit ook, maar die groot doel van my lewe is om aan God lof te bring, om eintlik met my hele lewe na 'n onbeskryflike Skepper God te wys en te sê, hom loof ek met alles wat ek doen en sê. Maar daar's 'n verskil tussen die manier wat ons God loof en wat die skepping God loof. Die skepping loof God outomaties. Hier is by my voerbak sulke geel oogkanarietjies wat daar sit. En hulle sing net, hulle borsies uit. Ek het al baie gepraat van Jan Frederik wat hier vroegoggend sing. Van die olyfluister wat vroegoggend sy pragtige lied sing. Hulle doen dit sonder om te dink, sonder om daaroor te dink of te gesels of te besluit, hulle doen dit nie. 'n Blom byvoorbeeld is so gemaak dat dit mooi is en tot God se verheerliking. Maar vir jou en vir my het God 'n hart en 'n verstand gegee, 'n wil, sodat ek kan kies om hom te loof en te prys. Ek kan dit kies. En nou kyk 'n mens na elke televisiefliek, moet ek sê, ongelukkig ook, ek het altyd die Amerikaners skeef aangekyk, maar kyk maar bietjie ons Afrikaanse sepies ook. Word daar gebid as hulle eet? Ek sit na Getroud en Rugby en kyk, wat ek nogal van hou, wat 'n mooi, skoon Afrikaanse sepie is. Kos word opgesit, dit vreet soos 'n spul honde by 'n vreetbak. Nie gekies om God te loof en prys nie. As jy in 'n restaurant gaan sit, en jy vat hande en jy bid, dan kyk die mense jou bietjie funny aan. En ons is die enigste mense, enigste deel van die skepping, lyk my wat kan kies om God nie te loof en prys nie. En dit is so hartseer. Juis die skepsels wat kan kies. En wat 'n pragtige getuienis is dit as 'n ou erns, dit het my nou die dag erns oorgekom, te sien, en daar sit 'n gesin, 'n pa en 'n ma en jong kindertjies, en jy sien hierdie mense vat hande en jy hoor, for what we're about to receive, en jy lus staan op en gesê vir daai mense, dankie vir julle getuienis, vir die pa wat dit doen. Maar die res val weg soos 'n spul leeu's om 'n karkas. Dit vreet net. Want ek dink nie dis eet eers. Dit val net in en jy gaan aan. Jy val weg. 'n Blom is gemaak dat dit mooi is. Die mens is gemaak om te kan kies of hy God wil prys of nie. En nou weet ons wat gebeur het. Ons het verkeerd gekies. In plaas van om God te loof, draai ons verteenwoordigers ons, die rug op God, en ons dans op die wysie van die duiwel. Ons dans na sy pype. En as jy op die duiwel se wysie dans, dan gebeur daar net een ding, jy raak van wysie af. Jy raak verskriklik vals. Jy prys God nie meer nie, maar jy doen sonde. En jy moor en jy roof en jy steel en jy mis die hele doel van jou bestaan in hierdie wêreld.
En wat doen God? Gelukkig nie wat ek baie keer lus is om te doen nie. Ons weet dit. Dit is vir hom so belangrik, dat die mens ook deel moet wees van die skepping se loflied tot sy eer, dat hy letterlik sy kosbaarste gee, om weer vir hom, sodat ek weer vir hom kan lief wees, en kies, om ons weer die loflied tot sy eer te kom leer. En daarom het ons Kersfees gevier nou die dag, om ons vry te koop van die mag van Satan en die sonde, sodat ek weer 'n loflied kan sing, sodat my lewe kan sin maak, en dat ek kan beantwoord aan die doel waarvoor God my gemaak het. Mens kan dit met 'n baie mooi beeld verduidelik. Elke keer as ons hier in die kerk 'n nuwe lied leer, dan het ons iemand nodig om my voor te speel of voor te sing, sodat ek die wysie kan leer. Daarom vra ek baie keer as dit 'n wildvreemde ding is vir hulle net, speel net vir my die wysie voor, dat ons die wysie kan hoor. En as 'n ou dan nog boonop die musieknote ook voor jou het, al kan jy dit nie regtig lees nie, kan jy tog in 'n mate sien wat op of af gaan, of wat daar gebeur, dan leer jy dit soveel makliker aan, en dis wat die Here Jesus kom doen het. Hy het ons nie net van die sonde kom verlos nie, maar vir ons die wysie kom leer van 'n loflied, wat ek tot God se eer moet sing. En hier ergens in die vakansie het ons gepraat met mekaar oor my lewenslied. En gesê my lewenslied kan of 'n loflied bly soos Moses sin, wat sy bediening begin met 'n loflied en eindig voor hy doodgaan met 'n loflied. Of my loflied kan die wees van Naomi, van 'n vrou wat sê, Here, U het teen my gedraai. Noem my Mara. Ek kies om nie meer 'n loflied te sing nie, maar 'n verwyd lied. En daarbey het hy vir ons ook die musieknote kom gee, sodat ons nie van die wysie afraak nie, en daardie musieknote is die Bybel. En met die ons bedoel ek natuurlik die kerk. Die Here Jesus het aan die kerk die Bybel, die musiekhandboek gegee, waarin die wysie opgeteken is van die loflied aan God. En die kerk is daar, en Wesheuwels is daar, om aan elkeen hierdie wysie beter te leer, om ons te oefen, om God te loof en te prys. En wanneer ons so saam is, soos vanoggend en soos vanaand, dan is ons juist daarmee besig om God te prys. Hier in die kerk leer ons 'n loflied sing, begin ons lof aan God, leer ons om saam met ou Gey te sing, soos ek daai keer gesê het, sing met my 'n lied van die lewe, sing met my my lewenslied, en daai lewenslied, my hele lewe is 'n lied van lof en dank aan God. En daarom begin Psalm 150 ook met die woorde, prys God in sy heiligdom. Ook Psalm 149 sê, sing 'n nuwe lied tot eer van die Here in die vergadering van sy dienaars. Hier, daar begin 'n ou. Maar as jou loflied net in die kerk bly, dan is dit 'n bietjie soos die dooie see, dan kry jy en jy kry en jy kry, maar jy gee nie uit nie, en dan gaan die spulletjie tot niet. Ons lof van die Here kan nie in die kerkgebou bly nie. Ons leer hier om hom te prys, sodat ek dit in my daaglikse lewe kan doen, sodat ek soos 1 Korintiërs 10:31 sê, of ek nou eet of drink, of slaap, of wat ook al doen, alles tot eer van God doen. Op die ou einde, maklik gesê, Pietsertjie, vra ek myself, doen ek dit? Is dit hoe dit lyk by my? Sodat ek my werk so kan doen, dat God daaroor sal bly wees. Sodat ek my huwelik kan leef, dat dit 'n loflied tot God eer sal wees. Sodat die manier wat ek ontspan, tot God se eer sal wees. En daarom kom ons ook elke week terug kerk toe. Om in die erediens net weer 'n slag, as die lewe daar buite, soos ek in die begin gesê het, 'n ou van die nood wil afstamp. Net 'n bietjie soos as hulle net 'n koor afrig. En die koor gaan begin sing, dan gee sy net gou vir die alte en vir die tenore en die baritonne en almal net pang, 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 druk hulle so een noot,
En dan sê hulle ons druk die noot en dan die koor so. Net dat sy kan bepaal, is ek nog op noot. Is julle op noot, kan julle begin sing. En dis vir my 'n pragtige beeld van wat hier in die kerk gebeur. Ons kom kry net weer die noot. Ons kom hoor net weer op watter noot moet ek sing as ek hier uitstap. En as ek die ellende in die wêreld beleef, as Pat Wagenaar hier uitstap en haar man is wreedaardig gesteek, dat sy nie na die duiwelse pype begin dans uit wrevel en wraakgierigheid nie. Maar dat 'n ou net weer kom hoor, ouens, dis die noot waarop 'n Christen sing. Al gebeur die lelike ook. Hoe sê julle musieklikus Lenet? Wat ook al gebeur, the show must go on. Nou, die Christen se loflied, show must go on. En hier kom kry ons die noot. Maar die kerk, ons in Wesheuwel, is nie net daar om vir ons iets te leer. Die loflied begin wel hier. En hier hoor ons of ons op die noot is. Maar dit begin hier sodat dit kan uitbrei na al die mense met wie ons in hierdie week in aanraking gaan kom. Naderhand sê die Bybel sodat alles wat asemhaal die Here sal prys, sê vers 6. Die Here is so groot dat dit nie goed genoeg is as net 'n ou deeltjie van die mensdom hom prys nie. Alles wat asem het, moet hom uiteindelik prys. En ek is ook daar 'n koormeester wat meer en meer mense moet kry om God te prys. En dit moet ons doen. En mense kan dit op die eenvoudigste, want dit is nou 'n metafoor manier moontlik doen. Om Van Storm laas Sondag, is dit laas Sondag daar by die kerk in die konsistorie, en as jy hom net gou iets vertel, hy het daar baie moedeloos gestaan, soos net 'n ou lyk wat 2 bande skielik pap geraak het op 'n kar. En ek dink daar is niks wat jou meer moedeloos kan maak nie. En hier kom 'n wildvreemde man aan, en hy help oom Van om die kar by die garage te kry, en oom Van is nog by die garage, toe sê hy vir hom, hoor hierso, hier is die kwotasie, ek het vir 4 nuwe bande gekoop. Uit die bloute uit. En wat doen oom Van nie? Hy hou dit nie vir homself nie. Hy moet dit vertel, hy moet sy loflied kom sing. En hy storm in die konsistorie in, ek kon hom op in die keer en hy sê, dominee, ek wil net gou iets vertel, en hy vertel net hierdie verhaal, en oom het hy vir jou Dion vertel, vir wie het dit ergens vir iemand vandag vertel? En daardie mens staan verstom, ekskuus dat ek dit nou noem oom Van nie, maar so gee ek die loflied deur, en almal wat dit hoor sê, hoe wonderlik is ons God nie, dat hy dit doen, dat hy 'n man stuur, na oom Van nie wat daar aan nood sit, en die man help hom, en 'n mens bring lof en dank aan God, en soos gaan hierdie loflied verder en verder, en elkeen van ons belewe amper elke dag, of nie amper nie elke dag, op wonderlike maniere hoe die Here vir 'n ou voorsien. Op simpel eenvoudige maniere. U weet van my fantastiese positiewe gevoel oor die Departement Binnelandse Sake se huweliksafdeling. So as ek in my kar hier klim en wegtrek, is ek reeds negatief. En as ek daaronder by die stad kom, is ek baie negatief. En as ek dan nog 'n parkeerplek soek, is ek werklik negatief. En as ek met my dekselse seer knie en heup dan nou nog ver moet stap, dan raak die negativiteit verskriklik. En ek ry hier weg en ek gee sommer 'n skietgebedjie, ek sê, Here, asseblief, ek moet kom preek voorberei, ek het nie nou tyd vir moeilikheid nie, en ek het dit nog 2 weke laat ingegee, en jy het 3 dae om te doen, omdat ek op vakansie was, en ek het 'n ou briefie geskryf, en ek trek hier weg, en ek sê, Here, asseblief, reg voor Binnelandse Sake, parkeerplek, eerste keer in my lewe. Stap by die kantoor, en niemand sit by die vrou nie. Die ou vrou wat gewoonlik so nors is, jy kan dink sy, ek weet nie wat nie. Sy smile so wragtig vir my, kan jy dit glo? 2 minute later, stap ek daar uit, klim in my kar, daar is nie eers een van die irriterende karwagte wat altyd daar is, ek klim in die kar, hy is nie gesteel nie, nog 'n wonderwerk, ry daar weg. En nou sê jy vir jouself, jy weet, jy is maar net jou eie ondergang. In plaas van dat 'n ou hier wegry en klaar vir die Here sê, dankie, want ek weet, u sal met my wees. En 'n ou kom terug en jy sê,
Here, ek het oor so 'n simpel ding gebid. Want hy kan eintlik vir my sê, dis nou maar deel van die lewe, dis nou maar deel van die nuwe Suid-Afrika, al die arme mense sit ook om wag jy ook nie. En jy dra die loflied oor, as jy dit vertel, want net nou ry Konrad ook binnelandse sake toe, en hy onthou, ja, my predikant het gesê, en hy bid en dit gaan goed, dan vertel hy dit weer vir iemand anders. En so brei hierdie loflied uit. En broers en susters, wat 'n ongelooflike voorreg is dit nie, dat God vir my en vir jou, wat maar regtig sondaars is, geskik ag om deel te wees van die koor van die skepping wat hom prys nie. Wat 'n voorreg is dit nie. Maar ook wat 'n geweldige verantwoordelikheid lê God op my skouers. Want die manier wat ek deur die lewe gaan, die manier wat my loflied vals word, die manier wat ek myself negatief maak en wat ek negatief praat oor ander mense, in dermate sing ek hierdie lied vals, in dermate moet ek vir myself vra, moet ek nie ook maar vir myself sê, noem my Mara, want ek is bitter nie. As ou na jouself kyk, en baie keer na jouself luister. Hy lê die verantwoordelikheid op my om hom so te prys. Met ander woorde, om so te lewe dat God se lof daarin gehoor sal word. Hier vroeër in die maand, laas maand het ons gepraat oor God se hart wat liefde lek. Maar nou moet daar ook in my hart, die hart van die engele klop, wat God geloof en prys het by Jesus se begrafnis en sê, eer aan God in die hoogste hemel. Daai hart moet ook in my klop. Dat iets anders in my lied gehoor sal word. Iets van die nuwe lied wat eendag in die hemel sal opklink by die bruilofsmaaltyd van die lam. So broers en susters, ek kan nie anders as om myself op te roep en vir jou met my saam nie en sê, kom ons prys die Here hierdie jaar suiwer en op nood. Noodvas. Soos wat die Here Jesus ons in die Bybel leer. En kom ons prys hom met oorgawe uit volle bors. Met my hele lewe. Nou laat my lewenslied nie soos ou Jeremia in klaagdere 'n klaaglied wees nie. Ons het genoeg rede daarvoor. Kom ons wees anders. Laat my lewe 'n loflied wees. Uit volle bors. Laat alles wat asemhaal die Here prys. Sluit die Psalmboek af en dan die oproep, uitroeptekentjie, prys die Here. Amen. Here, ons kan so maklik 'n treurmare word. Ons kan so maklik vals sing. Ons kan so maklik sing in die koor van die wêreld. Ons kan so maklik sing in ou Naomi se treurlied, noem my Mara, want die Here het teen my gedraai. Maar die Here, daar is soveel ander wat vir ons 'n voorbeeld is. Paulus in die gevangenis. Moses, na alles wat hy deurgegaan het, op die rand van die beloofde land, wat hy nie gaan sien nie, en daar sing hy sy loflied op so 'n manier, dat sy suster sy loflied vir ander leer, en hulle dit ook uit volle bors doen. Help elkeen van ons, dat die lied van ons lewens hierdie week so sal klink, dat ander mense dit ons sal wil nasing. Om Jesus ontwil. Amen. Kom ons wy ons dankoffers aan die Here en dan sluit ons met lied 199.
Dankie Laurens. Hierdie gawe ook as 'n deel van ons loflied aan U en bid dat U dit sal seën in Jesus se naam. Amen. Psalm lied 199 is ook so 'n oproep wat sê loof die Here uit die hemel, loof. Gemeente, die genade van ons Here Jesus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly by jou. Amen. Oh